Hallo al die graad 1 maatjies. Ek hoop dit gaan sommer nog baie goed met julle. Ek gaan met julle vandag wiskunde doen. Ons gaan kyk na 2D en 3D vorms. Eerste gaan ons kyk na die verskillende 2D vorms wat ons kry in wiskunde. Onthou, 2D vorms het net lengte en breedte en geen diepte nie. Dit beteken ons kan niks daarin sit nie. Ovaal, driehoek, sirkel, vierkant en laaste die reghoek. Die eerste vorm waarna ons gaan kyk is die driehoek. Ek het 3 sye en 3 hoeke. My sye hoef nie ewe lank te wees nie. Ek kan regop staan of onderste bo wees. Sirkel. Ek het 1 ronde of gebo sy en 0 hoeke. Onthou maatjies, die sirkel en die ovaal is nie dieselfde nie. Sirkel is rond en 'n ovaal se sy bo en onder is bietjie platter. 'n Sirkel kan jy ook heeltyd draai en hy lyk dieselfde. As jy 'n ovaal links of regs bietjie gaan skuif, gaan hy nie meer dieselfde lyk nie. Reghoek. Ek het 2 lang sye wat ewe lank is. Ek het 2 kort sye wat ewe lank is. Ek het 4 skerp hoeke. Maatjies, as jy voor jou deur gaan staan, gaan hy net soos 'n reghoek lyk. Ovaal. Ek het 1 sy en 0 hoeke. Onthou wat ek gesê het by die sirkel, maatjies? 'n Ovaal en 'n sirkel is nie dieselfde nie. 'n Sirkel kan mens draai en hy bly dieselfde. 'n Ovaal, as jy hom bietjie gaan draai, dan lyk hy weer anders. Die vierkant. Ek het 4 ewe lang sye en ek het 4 skerp hoeke. Nou gaan ons kyk na die verskillende 3D vorms. Eerste is dit die boks of die prisma. Tweede is dit die sfeer of bal. Die boks of prisma. Ek het 6 vlakke. Ek gly of skuif. Onthou maatjies, 'n boks kan verskillend lyk. Dit kan lyk soos 'n sneesieboks of 'n gewone boks waarin jy goedjies pak. Die volgende 3D vorm is die sfeer of die bal. Ek het 1 sy en 0 hoeke. Ek hou daarvan om te rol. Nou gaan ons bietjie somme doen met vorms. Watter vorm is dit? Jy's reg, dit is driehoeke. Ek wil weet, hoeveel hoeke het 2 driehoeke saam? 1 driehoek het 3, so hoeveel het 2? 3 plus 3 is 6. Nou het ek 3 vierkante. Luister mooi. Hoeveel sye het 3 vierkante? 1 vierkant het 4 sye. 4 plus 4 plus 4. So dit is 12. Nou gaan ons nog somme doen met vorms. Ons het 'n reghoek en 'n driehoek. Hoeveel hoeke het 'n reghoek en 'n driehoek saam? 'N Reghoek het 4 hoeke en 'n driehoek het 3 hoeke. So kom ons kyk na ons sommetjie. 4 plus 3 is 7. Hulle het 7 hoeke saam. Nou het ons 2 sirkels. Hoeveel sye het 2 sirkels saam? 1 plus 1 is 2, want elke sirkel het net 1 sy. So as ons 2 sirkels het, het hulle 2 sye. Hierdie werkkaart is sommer baie lekker. Luister mooi. Jy gaan kyk na die kasteel daarbo. Jy gaan dan al die vragies beantwoord en dan gaan jy die grafiek daaronder inkleer. Nommer 1. Kleer die reghoeke geel in. Hoeveel reghoeke is daar? Nommer 2. Kleer die sirkels blou in. Hoeveel sirkels is daar? Nommer 3. Kleer die vierkante groen in. Hoeveel vierkante is daar? En die laaste vraagie, kleer die driehoeke rooi in. Hoeveel driehoeke is daar? Nou gaan jy al daai getalletjies wat jy gekry het, hieronder gaan inkleer. Kyk mooi na die vorms daaronder en kleer die regte hoeveelheid in. Nou gaan ons 'n lekker speletjie speel. Juffrou wil hê jy moet sommer nou na jou kamer toe gaan en kyk watter vorms jy als kan sien. Jy kan sommer vir mamma en pappa vertel daarvan. Julle moet mooi werk en onthou, ons is verskriklik baie lief vir julle. En ons kan nie wag om julle weer te sien nie.